vra dat almal asseblief hulle handboeke oopmaak vir my op bladsy 273. En jy moet nou vir my baie mooi saamvolg mense. Ek wil asseblief hierdie is waar die punte inkom vir reports. As jy reports doen, tel die grouping en die sorting so 2-3 punte en die berekeninge tel 5 punte. OK, 5-6 punte. So jy moet seker maak jy kry die berekeninge nou mooi reg. Dis nie baie moeilik nie. Jy moet net kop hou en jy moet asseblief hierdie op bladsy 273 voor elke praktiese toets moet jy hierdie tabelletjie hersien. 'N Mens onthou dit nie. Ons oefen dit nie genoeg. Jy gaan dit nie weer doen nie. Ons gaan dit nou hierdie hoofstuk doen en dan teen die tyd wat jy in November eksamen skryf, gaan jy dit nie weer hersien het nie. Okay. Baie oud dat jou nou nie werk. Jy gaan saam met Jean moet kyk. Okay, kan nie kry nie jou nou reg. Kom maar, ek sal jou nog net raai stop en weer begin. Okay, in elk geval, kyk intussen tyd gou vir my na die data wat jy hier op jou skerm sien. Hierdie is 'n databasis wat so 2 jaar terug in die matriek eindeksamen gebruik was. Dit was vir die Rio Olympics. So dit was 'n klomp mense wat gaan deelneem het in die Rio Olympics en hulle het aan een of ander skool behandel, dis die titel van wat hulle gedoen het, ek dink is een of ander kreatiewe ding gewees. Dis die dag waarop hulle perform het, hulle gender en hoeveel hulle geskoor het. Ok, so ek gaan bietjie statistieke uitwerk in 'n verslag. Goed, so kom ons sê net eers gaan vir my watter velde dink jy kan ek groepeer? As 'n mens kyk na hierdie rapport, watter velde sal werk vir groepering? School, possibly, ek sien nie regtig herhalende waardes veel nie. Gewoonlik sal ek, is daar ene? Klas sal werk, school oor die algemeen ja, maar as hierdie nou internasionale lede is, is dit nie noodwendig dat hulle van dieselfde skool afkom nie. So klas beslis, ja, daar's net 'n paar klasse, so dat daai sal kan werk as 'n groepering. Sê weet, gender, yes. Hier, nie in die geval nie, alles is 2017, so dit help nie, dis 'n groep nie. Ok, maar julle kry die idee, daar moet 'n herhalende waarde wees vir iets om te groepeer. Goed, so in die geval gaan ek dit groepeer volgens gender, net dat julle die idee kry van wat 'n groeperings 'n mens skep. Goed, so ek gaan die mense se performance day insit, die titel van wat hulle doen, hulle naam en van, hulle gender en hulle totale punte. Kan nie, ek gaan die titel uithaal, ek is bang ek het nie genoeg plek nie. Ek gaan dit groepeer volgens hulle gender en ek gaan dit sorteer volgens hulle surname. Next. Ek los die layout net soos wat hulle dit gelos gesê het en ek gaan dit noem statistieke. OK. Goed. Eerstens het ek bietjie formatting nodig, né? Ek sien nie alles baie duidelik nie, so ek gaan op die layout view gender bietjie kleiner maak. Jy sal sien ek select die opskrif en die inhoud sodat ek dit kan trek dat ek kan sien wat is die grootte wat gaan werk. Maar ek gebruik albei saam sodat ek nie tyd mors om dit een vir een te skuif nie. En total points sal jy sien omdat dit 'n nommer kolom is, wys hashtags as daar nie genoeg plek is om te display nie, né? Goed, so nou gaan ek vir my 'n paar statistieke uitwerk. Berekeninge kom altyd in die report voeter. Altyd, altyd, altyd. OK. In graad 12 gaan ons leer van 'n ander plek waar ons dit kan doen. Ons kan dit ook in die groep se header doen, maar vir nou gaan ons dit alles in die report voeter doen want ons wil opsommings doen oor die hele verslag. In die design tab ons het mos geleer tot dusver 'n label is wat 'n mens gebruik wanneer jy wil plain text bysit, né? Nee. 'n Textbox is wat ons gebruik om berekeninge by te sit of as ons 'n veld wil insit, né? Nee. Maar ons al die velde is nou klaar daar, so ek wil 'n textbox gebruik om 'n berekening in te sit.
Nou, eerstens, as jy 'n teksboks insit, sal jy sien waar ook al ek klik, sit hy vir my 'n blokkie aan die linker en die regterkant. So moet om hemelsnaam nie klik hier teen die kant dat die twee bo oor mekaar is nie, want jy gaan sien, nou is daai twee actually bo oor mekaar gewees. Ok, so dis die eerste ding. Asseblief klik met jou teksboks in die middel dat jy genoeg spasie het vir die blokkie om aan die linkerkant ook te verskyn. Jy sal sien wat gebeur as jy 'n teksboks insit, is hy het outomaties ook vir jou 'n label bygesit. Want enige berekening wat jy gaan doen wat in die unbound blokkie kom, moet ook 'n beskrywing hê in die label. So hierdie stukkie wat sê tekst, is waar die tekst inkom wat jy beskryf wat jy gaan doen. So ek gaan nou sê totale punte en ek gaan 'n som doen van die total points by mekaar getel. OK. So, die som kom in die unbound gedeelte wat die textbox is. Jy sal sien hier op die property sheet sê dit die textbox. So dit kom in die regter blokkie. Hy begin so. Is gelyk aan sum, hakkie oop, hakkie toe. Net soos wat 'n gewone berekening in Excel lyk. OK. So die ronde hakkies behoort aan die funksie sum. Daai moet daar staan. Nou, gewoonlik in Excel sou ek gesê het C1 tot C13 of so iets, nê? Nou is daar nie selle waarop ek kan klik nie, daar's nie selle waartoe ek kan verwys nie. In die geval moet ek verwys na 'n veld. Ek moet verwys na die field name. Ek kan ongelukkig nie net gaan klik op die field name nie. Ek moet manually die field name intik. Enige field name moet in blokhakkies ingetik word. So, ek sit 'n blokhakkie in en tussen die blokhakkies tik ek dan in presies soos wat dit daar staan, total points. Hy is eintlik nie case sensitive nie, maar hy is baie spelling sensitive. So sum of total points. En dan sal jy sien as ek gaan na my berekening toe, dan het hy hier aan die onderkant die berekening gedoen waar hy die total points by mekaar geplus het. OK. Jy kan ook as jy wil, as jy weet spelling is regtig nie jou forte nie, kan jy voor die tyd hierdie total points gaan copy, maar jy sal sien right click werk nie. So jy moet actually Ctrl C gebruik en dan kan jy Ctrl V gebruik om te paste. Goed, so kom ons doen nog eene. Ek wil die gemiddelde total points uitwerk. So, ek gaan sê gemiddelde punte. Moet hom dan nou net bietjie skuif. Nou net om ons lewe interessant te maak, is dit nie average nie, dis net AVG. OK. Ronde hakkies. Blokhakkies vir die veld se naam. En dan kan ek Ctrl V as ek dit in die memory ingekopie het. Nou in die geval gaan ek aspris 'n fout maak dat jy sien wat gebeur. So ek het nou sê nou maar dit getik en ek het dit getik sonder die S as 'n voorbeeld. Sien jy wat 'n error gee hy as jy 'n spelfout maak? Hy sê enter parameter value. So nou weet jy daar's 'n spelfout in die veldnaam wat jy gespesifiseer het. So dan moet jy die S gaan bytik. En net dat jy sien as ek alles in klein letters intik, gaan dit ook werk. OK. Maar dis 'n vreeslike lot nommers daai, so ek wil dit eerder afrond. So, om dit af te rond, gaan ek hier in die property sheet op die format tab moet ek klik op die average blokkie. En ek gaan die decimal places stel op 0. Dit gaan nie werk nie. Ek gaan jou nou wys hoekom. As ek nou gaan, ek gaan bietjie na my print preview toe gaan dat ek jou wys waar eindig dit op in my print preview. Dis op die laaste bladsy. Die decimal places 0 het nie gewerk nie. Ek moet eers die format stel op fixed. Daai twee gaan saam. As ek nie die format stel op fixed nie, dan ignoreer hy watter decimal places ek ook al insit. OK. So ek moet die decimal places specify.
en fixed insit voordat hy actually luister vir wat ek sê in decimal places. Goed. Kom ons doen nog ene. Kom ons sê, ek wil die minimum total points kry. Dan kom ons sê net minimum hier so langs die kant. Dan sal ek net sê, is gelyk aan min. En ek gaan nou as pres 'n fout maak en my hakkies verkeerd omdoen. As ek my blokhakkies buite sit en my ronde hakkies aan die binnenkant, kyk wat doen hy. Kyk wat sy error gee hy vir my. Sien jy, hy sê vir my, the expression you entered contains an invalid syntax. So as hy vir jou syntax error gee, dan weet jy jou hakkies is die probleem. Blokhakkies kom aan die binnenkant, ronde hakkies kom buite. Ek het dit hier op die bord vir jou geteken. As jy daarna kyk, sal jy sien, dit lyk amper soos 'n mannetjie wat met sy arm so staan na die binnenkant. So die rond is aan die buitenkant, die blokkie is aan die binnenkant. Jy kan dit so onthou. Blokkies aan die binnenkant, rond aan die buitenkant. Ok. Goed, total points, min total points. En as ek my report view oopmaak, jy kan dit in report view of aan die print preview gaan kyk, heel aan die einde. O, minimum is al actually iemand wat 0 het. Ah, prachtig, ja. Iemand wat 0 het. Wow, sies tof. Ok. Laastens wat ek jou wil wys, so jy sal sien, al die funksies is dieselfde, dit is net average wat hulle om ons lewe interessant gemaak het, te maak, IVG gemaak het. Dit is soos sulke quirks, ek haat access. Ek weet nie hoekom die skrywers het so evil sense of humor gehad. Net genoeg anders dat dit ons lewens moeilik maak. Ok, die laaste ene wat interessant is, is count. Daar is nie 'n count A nie, ons kan net 'n count gebruik. En as ons nou sê aantal records, so kom ons sê aantal records, jy kan as jy wil, so sê die count van die naam, jy is welkom om dit te doen, maar jy kan ook count en 'n sterretjie gebruik. As jy count en 'n sterretjie gebruik, jy hoef nie eens blokhakkies te gebruik nie, dan tel hy hoeveel records daar is. So dan tel hy nie 'n spesifieke veld nie, hy gaan kyk in hierdie hele verslag, hoeveel records is daar actually, en dan tel hy dit net allemaal by mekaar. So dis eintlik die heel makkelijkste funksie wat daar is. Goed, jy sal sien in die page footer is daar ook 'n funksie, is gelyk aan now. As jy wil, kan jy hom actually format dat hy die tyd ook bywys. As jy dit actually gaan edit hierso, kan jy hom gaan stel dat hy soos DD, MM, II, en HH, MM, minute en secondes is. So kom ons maak daai hoofletters, net seker te maak, hy vat dit maande. Kom ons kyk of dit werk, print preview. Sien jy daar, sit hy die tyd ook by. Ok, en aan die ander kant sal jy sien page 1 of 3. Die funksie of die gedeelte wat dit reg kry, is hierdie in blokhakkie page, daai stukkie, is gelyk aan page, as een mens net intik, is gelyk aan page, gee hy net vir my die bladsy nommer. So as ek hierdie alles wegvat, en ek maak het net so, is gelyk aan page, dan gee hy net vir my die bladsy nommer. Sien jy, sit hy net vir my 1, 2, 3. Laastens, as jy net die datum soek, in plaas van today, in access is dit date. So die funksie in access is date, nie today nie. So dan maak het nie regtig saak wat formatting ek ingesit het nie, hy kan nie vir my die tyd ook gee nie, want die date funksie trek net vir my vandagse datum. Goed, dit is die funksies. Kan ek julle dan vra om asseblief my aktiwiteit 9 en dan aktiwiteit 10 te doen?